Nommer 2. Hoe gaan ons mense help om te groei? Wel, skakel by 'n kleingroep in. Skakel by 'n kleingroep in. In Handelinge 2:46 lees ons hierdie woorde. Dis nou die jong kerk wat nou net 3000 mense tot bekering gekom en ons lees, hulle het allemaal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom. Dit is nogal interessant dat hulle dit gedoen het. Maar ons lees die volgende en ek gaan 'n bietjie stilstaan op hierdie vers, ek wil dit vir julle oopbreek. En hulle het by die tempel elke dag by die tempel by mekaar gekom en van daar af het hulle ook van huis tot huis die gemeenskaplike maaltyd gehou. Hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet. So hier is nou twee goed wat gebeur het. Nou, kom ons gaan eers nou terug Handelinge toe. Is jy reg? Ons is nou in Handelinge, ons is nou nie hier nie. So Petrus het gepreek op die dag van Pinkster. Pinksterdag is die Heilige Gees uitgestort en daar 3000 mense tot bekering gekom. Dit is 'n wonderlike belewenis. Ek kan net dink hoeveel energie daar was. En nou het die mense, hulle tot bekering gekom. Wat moet nou gebeur? Hulle gaan elke dag terug. Hoekom? Want hulle is honger vir die woord. So elke dag gaan hierdie mense terug. Hulle gaan terug want hulle wil die woord van die Here hoor. So nou ek aanvaar want dit was die dag Pinksterfees. So Pinkster wat gebeur het met Pinkster is die fees van die weke. So jy het jou eerste offer na die Here toe gebring. So van daai 3000 mense was 'n groot deel nie in die stad gewees nie. Hulle het van ver gekom. Dit was juist hoekom Pinkster so groot was en daar so baie mense was by die tempel. Maar kom ons aanvaar 2000 mense is terug na hulle huise toe en hulle het die evangelie gaan versprei. En ons aanvaar 1000 mense het agtergebly, het hulle by die tempel elke dag bymekaar gekom. Wat het hulle daar gedoen? Wel die apostels het hulle geleer. Hoekom? Want hulle was jong gelowiges. Iemand moes hulle leer. Nou, ek kan nie indink hoe dit gebeur het om 1000 mense toe te spreek nie. Maar hier is 600 stoele. Ek weet nie hoeveel stoele is uitgepak nie, maar hier kan 600 stoele inpas. So is dit nog 400 by. Ek is seker as ek hard genoeg skree, nie met vanoggend se stem nie, maar met 'n ander dag se stem, dan gaan ons dit dalk kan doen. En die tempel was goed gebou met akoestiek ook. Maar hoe dit ook al sy is, die groot groep het elke dag bymekaar gekom. Maar is nie al nie. Hulle het van daar af, het hulle ook huis na huis by mekaar gekom. Nou, hier is dalk 'n belangrike ding, en dalk net dit sê, die gemeenskaplike maaltyd verwys ook na die nagmaal, en, want uit die aard van die saak sê nie, 1000 mense by die tempel kon, ek dink nie hulle kombuis so goed toegerus nie, en so wat hulle gedoen het, hulle het die nagmaal, wat nie 'n broodjie en 'n sappie was, nie, wat 'n volle maaltyd was, het hulle dan by die huis gaan geniet, saam met 'n, kom ons noem het, 'n selgroep. Maak dit sin? Nou, oké. Hoeveel mense kan by huis by mekaar kom? Albie? 10, 12, as jy baie stoele het. Albe het jy 12 stoele daar. Ok, so, dis hoeveel mense by huis kan by mekaar kom. Hoeveel mense kan in huis pas? Nou, ek is seker, hulle huise was nie so groot soos ons huise vandag nie, maar die mense het van huis tot huis by mekaar gekom. Nou, hier is die ding, want ek wil 'n konsep aan jou verkoop vanoggend. Sê reg hiervoor. Ok, dis nie of nie, dis en. Nou, waarvan praat ons nou? Nou wat sê ons nou van mekaar? Hier is die ding. Dit was nie, hulle het of by die tempel by mekaar gekom, of by die huise by mekaar gekom. Dit was, en, hulle het daagliks by die tempel by mekaar gekom, dis hierdie, en ook na die kleingroep toe gegaan, jou Bybelstudie, jou selgroep, waar hulle vir mekaar kom omkyk. Hoekom? Want hier is die probleem. Ek sien nie 1, 2, 3, 4 stoele leeg hier. Maar ek kan nie onthou wie moet hier sit nie. Lizette, weet jy wie moet daar sit? Jy moet uitvind, man. Ons moet weet waar die mense is, ok? Dit maak het moeilik. Ek kan nie, jy kan dink, Petrus gaan nie weet, as daar 1000 mense opdag by die tempel, wie is daar en wie is nie daar nie, stem hulle saam. Ok, maar as hulle van huis tot huis verbreek, daar bou jy verhouding, 1-1. Daar bou jy verhouding en sê, hoor jy, as Gustav nie opdag, nie weet ek het, want Gustav is een van my albei 10 mense wat in my groep is. Ek weet hy is nie daar nie. En ek kan hom gaan opvolg. En nou, dis die waarde van 'n klein groep. En dis hoekom ek graag wil hê jy moet by 'n klein groep inskakel. As jy nie by 'n klein groep ingeskakel is nie en jy is lief vir die Here, dan ontneem jy die gemeente van Christus van jou ondervinding en die krag wat jy op die tafel kan sit. As jy 'n jong gelowige is en jy is nie ingeskakel by 'n klein groep nie, dan ontneem jy jouself van die krag wat die Here in jou kan belê. En daarom wil ek hê ouens, ons moet ingeskakel wees by 'n klein groep. Dis hoekom dit vir my so belangrik is. Sorry Albie, ek het net met jou gereël. Maar wil jy nie net opstaan daar waar jy is nie? Sorry Albie. Albie staan net op. Albie is ons klein groep organiseerder. So as jy 'n klein groep, so ek sê ek het 'n goeie bemarking gedoen, hè? Dan moet jy met Albie praat. Hy sal vir jou in die regte groep insit. Dankie Albie. Geef vir Albie 'n lekker hande klap toe. Dankie Albie. Hoor die Albie hou van die
kalklig, hy hou daarvan, ek spot sommer met jou albie. Ek weet wat in jou hart aangaan, maar ek hou daarom nie van mense nie. En almal is nie my smaak nie. En mense maak my moeg. Wie van julle is daai mense? O, daar is die eerlijke hande sommer net daarop. Nou, dankie vir julle eerlijkheid, maar daar is 'n klomp mense wat nie hulle hande opgesteek het nie, wat ek weet, jy moes jou hand opgesteek het. En ek wil vir jou sê, jy moet juis by 'n klein groep ingeskakel wees. Want dis wat die Here ons leer. Luister, hier kan jy in die groep verdwaan. Die Here gaan nooit die kans hê deur die Heilige Gees om in jou karakter te skaaf nie, want daar gaan nooit mense wees wat jou hier irriteer nie. Want as jy hier sit en daai ou irriteer jou, dan gaan sit jy daar. Jy gaan 'n plek kry in hierdie kerk waar niemand jou pla nie en jy gaan happy wees, al is dit in die babakamer. Gaan jou kos om daar te gaan sit. Maar as jy 'n plan maak, dan sit reg. Die punt wat ek probeer maak is, jy het nodig om by 'n klein groep in te skakel, sodat jy ook kan groei. En ek het nodig dat jy by 'n klein groep moet inskakel, sodat ander ook kan groei. Amen. Ok, nou ek wil net hê, jy moet saam met my net hierdie ene, want ek wil hom nou afhandel, maar ek wil hom nie net laat verbygaan nie. Ek wil graag, jy moet by 'n klein groep inskakel, sê jy dit minstens oorweeg, sê, ok, wonderlik.